Julle, ons is op die wonderlikste plek in Lamberts Bay by die OK met hierdie klein bussie en ek gesels nou met Wikkie. Hallo Wikkie. Hi, Hoe gaan dit? Lekker, en jy? Kan nie kla nie, ons ry lekker met hierdie bussie rond. Jong, dit is te lekker. Vertel gou vir my, hoe het hierdie bussie nou ontstaan? Hoe het dit begin? Man, so 3 jaar terug het ek 'n idee gehad dat Lamberts Bay is 'n regte ou Weskus surfdorpie. En dit het vir my, ek het net gedink dit gaan so baie in daai milieu inpas. En ek het 'n paar oproepe gemaak en toe het hulle hierdie bussie vir my in Mpumalanga op 'n plaas gekry waar hy besig was om tot niet te gaan. Ons het hom Kaap toe laat kom en dit was heel toevallig die jaar wat ons die beste OK Foods in Suid-Afrika gewen het en toe het OK vir my gesê maar as deel van ons prys sal hom vir my brand dat hy mooi lyk. En ja, vandat hy hier gekom het, sê ek nou net vir hulle kos hy al amper meer as die winkel. Want vir hom om hom in die lewe te hou is maar 'n ou mens, is 1975 model so, maar hy is baie lekker en die mense neem foto's, almal baie as ons verbyry, so dis 'n unieke ding en ons geniet hom baie. Jy doen nie die eintlik aflewering. Nee, jy doen aflewering dis ons ook. Afleweringsvoertuig, ja. Julle, hier is die oulikste. Ek wil nou nie sê 60 60 nie, want hulle is klein. Ek dink ons moet hom maar 100 100 doen. Wat ek nou nog ooit gesien het, is dis regtig so as die bussie in die straat aflei, dan staan die mense eintlik stil om te kyk. Neem foto's baie, ja, dis baie lekker. En is jy die aangewese bestuurder van hierdie bussie? Nee, gelukkig nie. Gelukkig nie. Nee, ek het darm Charles wat hier binne is. Hy is ons afleweringsdrywer en so hy ry meeste met hom, tussen hom en my eenslaghuisbestuurder doen hulle die aflewering soos nodig. Dis fantasties. Vertel gou vir ons van daai toekenning, want dit is tog baie belangrik en ons was in julle winkel. Die rakke is vol en dit is besig. So ek verstaan dat julle 'n toekenning gekry het. Ja, ag, ek het die winkel in 2019 gekoop. Toe was dit 'n ou sentra. En die helfte van die grootte wat hy nou is. En ons het alles uitgeruk en hom oorgemaak en hom mooi gemaak en ook 'n minimark begin. En ons was in 2019 genomineer vir die winkel wat die meeste op of beste opgegradeer is in die land. Ons het ongelukkig gewen daai jaar nie en toe in 2023 is ons of ons het toe 'n revamp gedoen om OK Foods gemaak, groter gemaak, mooi gemaak. En toe in 2023 is ons genomineer vir die beste OK Foods in die land. Toe kom ons tweede. En in 2024 is ons weer genomineer en daai jaar het ons gewen. Nou maar baie geluk. Baie dankie. En ons kan sien julle bou voort op daai toekenning wat julle gekry het, want werklik waar, julle, dit is 'n baie oulike en 'n skoon winkel. Soos ek vir jou gesê, die rakke is vol en die verskeidenheid van goed wat ons daar kry is nogal fenomenaal. Ja, kyk, dis mos 'n klein dorpie, maar Desember is verskriklik besig en so dan verdubbel die hoeveelheid mense wat deur die winkel gaan en ja, dan is dit dis lekker, maar dis ook Dis besig en dan is julle bly as Ja, dan is die Februarie kom. plek hopeloos te klein, maar ja, dan die res van die jaar lyk dit soos nou. Maar dis nog steeds baie besig. Ja, dis relatief goed. Ek dink ons is bly is dan bietjie skool. Jy weet, en ook as 'n mens diens lewer, kom mense terug. Ja, ons probeer. Nou maar Wikkie, dankie. Dit was lekker om by julle te gesels en lekker om saam met julle te kuier en lekker om saam met julle rond te rits. Ja, baie En dankie julle dat 100 julle by draai 100. kom maak het hier in ons dorpie. Ja nee, ons wil definitief weer kom. Hier is te veel om in een dag vir mense daar buite te wys wat in Lambertsbaai aangaan. Dankie julle. Dankie. Mooi Bye. dag. Bye bye. Mooi loop julle.